In 'n vieslike vuilhoekie van 'n baie deurmekaar land het 'n warboel klippe en rommel gelê. Dit was Morsjorskasteel. Om die kasteel was dit met gemors besaai. Daar was bande en blikke, bottels en klokke, vuilgoed, flenters en vodde. In die kasteel van verniel en vernietig het die morsjorse gebly. Hulle was die raarste skepsels wat jy jou kon verbeel. 'N Morsjorse bene was kort en wollerig, sy arms was kort en wollerig en sy vet wol gesiggie was altyd vuil. Al wat 'n morsjors regtig goed kon doen, was om morsig te wees. Hulle het nooit hulle hare gekam nie, nooit hulle gesigte gewas nie en hulle klere het op die allersnaakste plekke rondgelê. Dag na dag het hulle in die kasteel rondgerits, hier gemors en daar vuil gesmeer, lekker goed papiere, kaugompapiere, selfs koerante het hulle neergesmyt, net waar jy kyk. Daar was soveel rommel, dat een of meer van die morsjorse elke liewe dag oor die gemors gestruikel of op 'n skil gegly het. Gelukkig het hulle altyd op 'n spul verslete klere geval en nooit seer gekry nie. In die middel van hierdie deurmekaar kasteel was daar een kamer wat altyd silverskoon was. Hier het die heel skoonste van al die morsjorse gebly. En sy naam was Blinkie. Blinkie was net so klein en wollerig soos die ander morsjorse, maar sy gesiggie was altyd skoon, sy hare was altyd gekam en daar was nooit 'n kolletjie op sy klere nie. Hy het gedurig sy kamer aan die kant gemaak, speelgoed opgetel, klere weggepak en elke hoekie en gaatjie afgestof. Hy het die vensters gewas, die mure geskrob en selfs die vloere gepoets. Blinkie was so skoon en netjies, dat hy die enigste wese in die hele wêreld was, wat kon raakvat waar ons ander mistas. Al die ander morsjorse het op Blinkie gespot en uitgelag. Net waar hy gegaan het, het hy die lampe opgevryf, die stoele afgestof, die vensters skoongevee en die trappe gewas. Skaars was hy klaar, of 'n klomp morsjorse het verbygekom en sy harde werk was daarmee heen. Dan moes die arme Blinkie maar weer van vooraf begin. Uit pure moedeloosheid het hy eendag in die kasteelplein gaan staan en al die morsjorse by mekaar geroep. Morsjorsvriende, het hy begin toe almal daar was. Dink net hoe lekker dit sal wees om in 'n skone netjiese kasteel te bly. Ag, bog, het een van hulle gemompel. O, bietjie vuil goed het niemand nog ooit kwaad gedoen nie. Met 'n gepruttel en 'n geprewel het elkeen sy eie koers gekry en Blinkie het met die gemors bly sit. So sou dit seker vir altyd aangehou het. Behalwe dat Stronk daarop gedaag het. Die Stronk was 'n reuse ongedierte wat alle vuilgoed voor die voet opgevreet het. Hy het die wêreld jare lank al plat geloop op soek na iets om te verorber. Aangesien Morsjorskasteel die morsigste plek op aarde was, was dit te verstaan dat hy daar sou uitslaan vir 'n smulmaal. Toe die morsjorse ou Stronk gewaar, het hulle baie gou kasteel toe gehardloop en die ophaalbrug probeer hys. Maar daar was soveel afval in die pad dat hulle die brug net half toe kon kry. Gelukkig was daar so baie gemors buite dat die Stronk eers daaraan begin vreet het. Hy het aan die bande wat al so lank daar lê gesmol en selfs begin kou aan 'n klok wat sy klepel verloor het. Wat op aarde gaan ons doen? Het hulle benoud uitgeroep. Stronk vreet vuilgoed en ons is so vuil dat hy ons ook sommer sal insluk. Hulle het heen en weer gehardloop en na 'n skuilplek gesoek, maar daar was net vuilgoed en rommel en nêrens was hulle veilig nie. Eindelik het Blinkie na vore gekom en gesê, ek het aan 'n plan gedink wat ons van Stronk sal red. Terwyl die stobberige trane van hulle gesiggies afrol, het die morsjorse in 'n bondel om hom gestaan. Gemors is wat Stronkie graagste wil hê. As ons kamers opruim, die strate vee en al die vullis vir Stronk uitgooi, sal hy mos nie in die kasteel kom snuffel nie en dan is ons veilig. Dit het na 'n goeie plan geklink en die morsjorse het dadelik aan die werk gespring. Hulle het eers die papiere blikke en bottels wat oor die grond gesaai was opgetel en toe die vuil bruin mure gewas. Daarna het hulle die speelgoed in hulle kamers weggesit, hulle klere opgehang en die straat met 'n tuinslang skoon gespuit. Hulle het vragte vol vullis vir die gulsige Stronk uitgegooi. Uiteindelik was daar nie meer 'n greintjie gemors in die kamers of op die plein te bespeur nie. Vir die eerste keer in jare was die kasteel silwer skoon. Stronk het in sy ganse lewe nog nooit soveel gemors gesien nie. Hy het begin vreet aan die vuilgoed, die flenters, die koerante sommer heel. Selfs 'n ou rubberbal het verdwyn in sy keel. Toe hy alles voor hom verslind het, het hy hier gesnyf
daar gesnuffel, maar nie enkele krieseltjie het oorgebly nie. Met 'n gestoen en 'n gekreun het hy van die kasteel af weggewaggel en elders na vullis en rommel gaan soek. Die morsjorse het gegil en gejil te Stronk oor die bult verdwyn. Hulle het skielik gemerk dat die ou rommelnes van 'n kasteel so skoon was dat hy in die sonlig geskitter het. "Kyk mooi lyk die kasteel nou dat dit skoon is," het Blinkie gesê. "As julle nou ook almal gaan bad, gaan julle net so mooi lyk." Die morsjors het mekaar bekyk van die stof en roet betakel en op die daad verklaar dat vuilgoed van daardie dag af 'n groot sonde was. Al wat 'n morsjors was, van die heel oudste tot die heel jongste, het hulle in 'n bad warm seepwater skoon geskrob. Tot hede vandag is Morsjorskasteel silverskoon en die morsige Stronk het hulle nooit weer gesien nie. Is jou kamer vuil, vol rommel en deurmekaar? Ruim gou-gou op soos Blinkie, anders is ou Stronk nou-nou daar. Baie dankie aan meneer Stephen Cosgrove vir sy toestemming om hierdie boekies te mag voorlees. Vir sy ander skrywe, besoek gerus www.stephencosgrove.com.